Môre julle. Ek sou baie eerder graag by die kaggel wou gaan sit het en met julle oor hierdie praat. Maar die Here gee vir ons 'n tyd in jou lewe waar hy jou toets, maar waar hy vir jou die oplossings gee. Eintlik 'n tyd wat so 'n bietjie so 'n mengelmoes is. Jy weet nie as jy nou eintlik goed of sleg nie. Kry jy nou 'n reward of kry jy 'n pak slaan? En ek wil met julle deel, wat is 'n getuienis vir my? AJ Wolfhard. Onthou nou, ek is nie 'n teoloog nie. Ek is 'n boer. By die Jordaan kom Joshua en die Israeliete en hulle staan voor die Jordaan rivier en hulle moet nou hier deurgaan. Die priesters wat die verbondsark dra, stap tot voor die waters. En daai waters gaan slegs oop toe hulle so hulle aan die water geraak het. Baie keer gaan ons deur moeilike situasies en ja, dan bid ons Here vir 'n oplossing. Maar jy gaan nooit agteroor sit en die oplossing gaan kom en dan gaan dit soos 'n lig in 'n tonnel wees en jy weet wat om te volg nie. Nee. Daai voetsole moet in die water trap. En die priesters het getrap en die rivier het oopgegaan. En in die middel van die rivier sê Joshua, hy kry 'n opdrag en sê, okay, wag net gou. Een van elke stam, 12 mense, kom, vat 'n klip, dra hom op julle skouer, bring dit saam. Hoekom? Hoekom moes hulle elkeen 'n klip optel? Jy sien, die Here het geweet dat ons baie vinnig vergeet. Die Here het geweet dat ongeag wat hy vir ons doen, die nageslag, dit gaan nie hulle gaan dit nie treasure nie. En hulle vat daai klippe en die aand waar hulle oornag, stapel hulle hierdie klippe. En hulle noem dit 'n gedenkteken. Kom ons noem dit 'n tabernakel of 'n altaar. En daardie gedenkteken is wat die Here vir jou sê, onthou ek het jou gehelp in moeilike tye. Onthou want ek weet julle gaan vergeet want julle is mense. Ek deel graag my storie met julle. Agtergrond, ons is derde generasie boere in die eierbedryf. Ons verskaf omtrent so 11,5 miljoen eiers 'n maand in Gauteng en Noordwesmark. Ons het 200 plase. Okay, daar is hy. Kom ons kyk of hy werk. Daai is Kromdraai, dis die een in Krugersdorp. Daai is in Magaliesburg, dis Koesterfontein. Ons het 'n werksmag van omtrent so 250 mense. Ons probleem nog al die jare was dat op die eerste plaas hierheen in Krugersdorp kom al die eiers bymekaar en ons gradeer dit daarso en dan gaan dit na die mark toe. Jy sien die risiko is dat as een van die plase siek geword het en hulle kwarantyne ons, dan kan ek daai eiers nie inbring in hierdie plaas nie. Of as Kromdraai gekwarantyne word, kan ek Koesterfontein se eiers nie hier inbring nie en ek kan dit nie verkoop nie. 2006 koop ons 'n stuk grond, Driefontein, om ons pakstasie te bou. Ons bou hom nooit nie. Daar was altyd iets gewees. Voëlgriep slaan Suid-Afrika. 2023 is 'n unieke jaar in ons lewens in Suid-Afrika. Ja, daar was voëlgriep in 2017 in die Wes-Kaap. En hierdie keer weer, 24 April 2023 slaat dit die Wes-Kaap. En hoekom voëlgriep in die land in? Deur migrantvoëls. En hy rol oor in Mpumalanga 29 Mei 2023 en so versprei na Gauteng toe. En die variant wat in Gauteng en Mpumalanga is, is baie meer aggressief as die een in die Kaap. In Augustus
kom voelgriep al hoe nader aan die plaas. Hy slaan Pretoria, hy slaan Krugersdorp. Ek besluit toe, hier slaan ek het. Ek kan nie wag nie. Ek gaan moet 'n perseel soek waar ons die gradering van die eiers kan skuif. Hoe regverdig sal het wees dat ek van die Here verwag om ons te help as ek niks van my kant af doen nie? En ek soek. Op jou einde kry ek niks. 29 Augustus begin ons elke hoenderhok van ons plase te salf. En in die salfproses vind ek het moeilik om vir die Here te vra, spaar ons. Want wie is ek om gespaar te word, as elke hoenderplaas geslaan word. En my gebed by elke hok is, Here, ongeag of ons om kry of nie, laat ons die regte ding doen. Laat ons die beste besluite neem. En ons vra dat die Here na ons sal kyk. Daarso is waar personeel, elke werker, bid by 'n hok, ons het olie gevat. In 31 Augustus lê ek in die hospitaal, regterskouer operasie. En ek weet, Jesus, hierdie timing is nie lekker nie. Maar min weet ek, jy weet, of ek hoop dat my timing en die Here se timing belyn, maar dit is nie, en ek meen julle weet dit. Here se tyd is nie ons tyd nie. En daai is half 'n rude awakening. Ek word die donderdag gedoen, die Vrydag word ek ontslaan. Die 1 September, voordat ek by die hospitaal uitstap, kry ek 'n oproep. Die koel is deur die kerk. Ek staan voor my Jordaanrivier. Met een arm. En ek weet nie hoe en wat nie. Jy sien, die Here moes my krippel gemaak het. Anders het ek elke flippen hoender op hy plaas verwrig. Ek stap die 1 September in 'n hoenderhok in en is dood. Met die ene hand klim ek half op die hokkies, het ek haal die hoender uit en draai nek om, dit is hoe ons dit doen. En ek kom nie voor nie, want ek probeer hierdie siekte stop in hierdie hok. En ek huil. Want ek het nie hierdie arm om my flippen hoenders dood te maak nie. En ek gaan hierdie siekte kan stop voordat hy na die volgende hok toe gaan nie. Maar ek wil nie erken dat ons geslaan is nie. En ek besef daar, Here, hier kom groot goed. En ek weet, ongeag waar ons gaan eindig, hier gaan wonderwerke kom. Of ons gaan bankrot speel of nie, maak nie saak nie. Jy sien, in die vroeë 90er jare, het Newcastle amper ons besigheid uitgeroei. En ek was 'n klein seun, soos Aldrey. En my pa het vir my gesê, seun, ek moes hierdie besigheid vir die Here gee. As hy wil hê ons moet sendelinge word, en of hy wil hê ons moet iets anders gaan doen, sou weet. 1 September, gaan dieselfde deur my. En ek besef, wie is ek as derde generasie om hierdie besigheid terug te vat en te wil fight vir dit? Dis die Here se besigheid. As hy dit wil toemaak, sou weet. Maar ek commit om te sê van nou af, in die volgende tydperk skryf ek neer wat gebeur. Want jy sien, ons is so geneig om by die rivier te staan, daai Jordaan. En as ons deur is, dan gaan ons aan met ons lewens. Ons het nooit 'n tabernakel gebou nie. Ons het nooit gedenktekens opgesit nie.
en ons het nooit dit met mekaar bespreek nie. En is vergete. En ons wag vir die volgende riviertjie. En ons dink, Jesus, hierdie is nou erg. Die 4de September, en dis hoekom ek kort na my notas toe gaan, is ek wil julle 'n paar van my dagboekinskrywings meedeel. Ek kan nie alles vir julle noem nie, anders gaan ons hierso sit tot môre toe. 4de September 2023 is ek toegegooi van die druk. Ek lees Psalm 3 vers 2. Ek het so baie vyande, Here, baie kom in opstand teen my. Vers 6 sê, as ek gaan lê, slaap ek goed. Ek word ook weer wakker, want die Here sorg vir my. Ek dink toe, okay, dankie tog, die Here sorg, die Here sorg, die Here sorg. En soos Marius altyd, just keep on swimming. Ne? Die Here sorg, die Here sorg. En dis al wat ek die hele tyd het. En ek moet die realiteit face by my Jordaan. Jy sien, vir 'n boer is dit moeilik om geld uit te gee as jy nie geld inkry nie. En vir my is dit nog moeiliker. Vra my vrou. Nou moet ek iemand betaal, want my pa het nooit in die ou tyd vir ons so 'n masjien gekoop. Nou moet ek iemand betaal om gate te kom grou, om hoenders in gate te gooi, want ek kry nie inkomste nie. Ek kan ook nie met die hande doen nie. En ons grou gate en die hoenders vrek op strepe. En die gate word vol. Eiers, hoendermis, hoenders, dit was ons inkomste. Dit moet in die grond in. En ek grou nog gate. Jy sien, want my geloof was, Here, ek gaan net 'n paar gate grou, want ek weet nie, moet ek gate grou? Jy sê, ek moet op jy vertrou, so dan gaan ek die gate grou, dan gaan alles gesond wees, bly. Okay, nou, kom ons grou 6 gate. Tot waar gaan ek my geloof stoot? 6 gate, nee, maak het 16 gate. Ek het tred verloor. En jy stap in die hoenderhok in en die wat oorgebly het, praat nie. Omteens jylle wat hoenders het, weet, een hoender wat gelukkig is, praat. Nie een eier nie. Een hoender eet 115 gram kos een dag. Hy hoenders eet nie eens 5 gram nie. Vir 'n week lang. Hy vrek 2 weke lang, ja, hy vrek onmiddellik, maar dit hou 2 weke lang. Dit hou 2 weke lang, dan draai dit. En dan vat het nog 'n week, voordat hulle eindelijk half soos Lazarus uit die doodheid opstaan. Die 8de September, moet ek guts by mekaar kry, want ek het 250 mense wat my so staan en kyk. Jy sien, die trend in die bedryf is, ons betaal showtime. Almal kom maandag, woensdag, vrydag in. Ander retrench, doen afleggings. Dis die realiteit, en ek bel 'n klomp boere rond, ek sê, hoorie, wat doen julle, en ek raak paniekerig, en ek sê, Here, ek weet nie wat om te doen nie. 250 mense, en hulle gesinne. Daai oggend, gee die Here vir my Matteus 20, Matteus 20 gaan oor 'n gelykenis van die arbeiders wat op verskillende tye hierdie dag na die boer toe gekom het en die boer sê, alright, kom doen jy vir my die jobbie, julle ken daai getuienis en hy betaal hulle presies dieselfde geld en die arbeider wat vroegoggend aangekom het sê, maar dis onregverdig, hoekom kry ek dieselfde geld as die ou wat nou die laaste paar ure kom werk het en die boer sê vir hom dit het ek jou nie betaal wat ek jou beloof het nie. En ek kry die personeel by mekaar en ek sê, Here, ons gaan allemaal betaal wat ons hulle beloof het. Dis ons pitkos, dis ons gedenksteen, hierdie. Ons gaan nie afleggings doen nie, en ons betaal allemaal volle salaris in geloof. Ons het 2 goed weggevat, dins bonusse,
want daar was nie eiers hier, daar was nie inkomste nie, en 13de checks. En die realiteit slaan my, die 11de September. Daai is ons quarantainebrief. So ons weet ons is siek. Hier kom 'n e-pos in en hulle sê jy's onder quarantaine, niks mag van die plaas af, niks op nie. Dis nou die realiteit. Dis waar jy in die hoofse kantoor gaan vir die pak slaap. Daar's hy. Ek's verboureerd. En ek's nie 'n ou wat sommer opgee nie. En daai aand sê ek vir Louise, I'm done. Hierdie is kwaai. Hierdie is erg. Ek sê vir haar dit, as enige iemand vir my vandag 'n aanbod maak op die besigheid, verkoop ek. My ouers, my suster, almal is in Australië. Was geen rede vir my om die tand te bly nie. Niks. Is eintlik meer 'n commitment vir die personeel. Ongeag die bedrag wat hulle my gee, ek sê vir haar, Bok, as iemand na my toe kom in die volgende tyd en my iets aanbied, verkoop ek, ongeag die bedrag. Ek gaan nie uitgaan en vir hulle sê ek is in die mark nie. Of ek wil verkoop nie. Wel, tot nou toe het nog niemand vir my aanbod gemaak nie. Het dit gevoel... dit het gevoel asof ek nie vrug dra nie. Hierdie Christen kan nie meer nie. Here, U het my nou gepush. Ek kan nie meer nie. En ek kry... Hy 11de September, Matteus 21 vers 21 tot 22, en dit handel oor die verdroging van die vyeboom. Waar Jesus verby die vyeboom gestap het, gesê, gee my vrug, daai ding het nie vrug gedra nie. Dit verseker ek julle, as julle geloof het, en nie twyfel nie, sal julle kan doen wat ek aan die vyeboom gedoen het. Meer nog, julle sal vir hierdie berg kan sê, lig op en val in die see. En dit sal gebeur. As jylle glo, sal jylle alles ontvang, wat jylle in gebed vra. Ok, nou moet jylle weet, ek sit met 'n tweede plaas. En ek weet, sê Here, ek glo 100%, sonder twyfel, die plaas gaan nie geslaan word nie. Ek glo dit, rarig. Hoofde September 2023 in Prediker 2. Julle moet weet, hierdie tyd vra ek, Here, Jesus, maar hoekom ek? Hoekom ons? Ons probeer nog al hierdie ander goeders. Ons en die vraag hou nie op nie. Vers 11, maar toe ek goed nadink oor alles wat ek gedoen het en oor alles waarmee ek my met soveel sorg besig gehou het, het ek gesien dat alles niks was nie. 'N Jaag na wind in hierdie wêreld bevredig niks nie. Vers 14, die wyse weet wat hy doen. Vir die dwaas is daar net donkerte. Maar dit weet ek, een en dieselfde lot tref almal. Dankie Here, nou weet ek, ek gaan ook pak slaag kry. Wees ons om te verwag dat die Here ons moet bederf. Die Here gee jou 'n geleentheid in 'n besigheid. Dis net 'n geleentheid. Die dag as ek ter aarde neergelê word, is my geleentheid verby. Jy sien, in daai laaste of daai week wat ons geslaan is, is Kromdraai geslaan, maar Koesterfontein is nie geslaan nie. Maar kan jy eiers van die plaas af kry nie? Hoe gradeer ek dit? 2017 koop ons 'n gradeermasjien van Australië af. En ons sit hom in 'n stoorplek vir 5 jaar. Gedink ek gaan hom nooit gebruik nie. En ek kry dit reg om in 7 dae rekordtyd 'n pakstasie op te sit, met 'n gradeermasjien wat off-site staan, reg vir ons om te gebruik. Die Here het geweet in 2017, hierdie wolvaartjies gaan hom nodig kry. En ek sê vir hulle,
ons gaan en ons stap deur. Ek was seker 30, 40 warehouses wat ek gesoek het om heen te skuif. Maar ek kry nie. Ek kry nie. Op die ou einde moes ek noodgedwonge 'n besluit neem. Jy sien, want ek het daai selfe effek gehad van okay, Here, maar sê vir my wat se ene, want ek wag dat die Here sê laat hierdie agent bel en sê, "O, sorry, hierdie een is nou klaar gevat." Dan weet ek, okay, hy's nie die een nie, dan moet ek nou maar dieene vat. Ag nee, jy sien. Nie so nie. Die goed lê oop voor my en ek moet 'n besluit neem. En ek besef as ek my voete nie in die water gaan sit nie, gaan ek dit nie kry nie. Kos my business park, het 'n eenheid, maar ek moet hom vir 3 jaar huur. Ek sê vir hulle, daar's nie manier nie. Ek kan ook nie daai bedrag betaal nie. Dis wat ek kan betaal en ek kan hom net vir 'n jaar huur, want ek gaan my eie plek bou. Hulle staan dit toe. Hulle sê reg, ja, 1 jaar is fyn. Tog jo. OK. Ons trek in. Die 12de September. Daar is die kantoor. Daar is die warehouse. Ek ry so lank die eiers laat dit inkom van Koesterfontein af. En dit staan en wag vir ons. En ons werk in die hand. Daar kan jy nog sien ek staan met so 'n halve sling. Nutteloos om te sê my regterskouer het nie is nie reg nie. Ek moet weer gaan. Maar ek sal dit vat. Haar ry ons eiers in. Hier kom die skaal. Begin ons die skaal aan mekaar sit. Daar is die skaal aan mekaar gesit. En hier is 'n getuie op sy eie. As 'n besigheidsman glo ek dat ek redelik akkuraat is in sekere goed wat ek doen. Maar nie hier nie. Ek stap in 30, 40 warehouses in. Van Rodepoort, Krugersdorp, Randfontein, you name it. Ek was in hulle allemaal. Met 'n plan van die gradeermasjien. Want jy sien, die gradeermasjien moet kan pas. Dis die belangrikste ding. En op die ou einde, toe ons nou hierdie gradeermasjien opslaan, toe sê ek vir die ouens, "Jesus, maar die ding is baie kleiner as wat ek op my plan het." Hulle sê, nee. En die plan wat ek het, is die masjien wat op kromdraai staan. Dis 'n 330, is 'n groot gradeermasjien. Maar dit staan ook groot onderaan. Jy sien, die Here maak my oë toe. Hy maak my blind. In hierdie tydperk waar ek moes soek vir 'n warehouse, dat ek nie sien dat ek eintlik iets kleiners nodig het vir daai skaal nie. Want as ek dit gevat het, was dit te klein vir ons purpose. En daai masjien staan verdwaal in hierdie gebou en toe ons alles begin indra en die eiers en die verpakking en ons koop eiers in van ander boere af, toe is daai warehouse amper te klein. 13 September lê ek in die bed. En ek dink aan alles waarmee ek nou besig is. Is hierdie goeters, hoendersvrek, ons moet 'n pakstasie begin. Kliënt het nie eiers nie, ek kon nie aflaai nie. Elke ou bel, is negatief, bakkerye maak toe. En oom Angus, daai oggend boodskap van hom, gaan oor diep waters. Lukas 5 vers 4. Toe hy klaar gepraat het, sê hy vir Simon, "Vaar uit na die diep waters toe en gooi julle nette uit om te vang." En die boodskap gaan oor dit. 'n Skip is gemaak om te dryf. Dis veiliger vir 'n skip in die diep waters by die storms as in die vlak waters tussen klippe. Dank die Here, hierdie storms is almal groot en ek kan nie swem nie. Maar die Here sê vir my, jy's veiliger. Jy as Christen is veiliger by my voete as wat dit goed gaan met jou. Daardie selfde dag, 13 September, is die tweede dag wat ek nou daar op die perseel begin of aan die gang is. Aan die buitekant is daar sekuriteitswagte met wapens en dit ek tog toe Jesusie. Ek tog hier is 'n nice plek. Ek vra wat gaan aan? Hulle sê nee. Die mense in Kom Business Park en Cosmo Business Park kom in opstand. Ek sê hoekom opstand? Nee, want daar's nuwe ouens wat ingetrek het en hulle vat hulle eie werkers, hulle vat nie die ek tog ag Jesus Here. Ek's dag 2 hierso en hier's klaar chaos oor ons. Die wolfvaarts.
nog plase om ons raak siek. Ek besef hierdie dag, oom Teens, op die ander plaas in Magalies, sit ek met hos en trailers, trokke wat hoendermis moet wegry. Nou die spesifieke trok, se gearbox het einde Augustus gegaan. En ek besef dat, as die trok se gearbox nie gegaan het nie, sou Magalies plaas gebreek het, precies dieselfde tyd as wat Krugersdorp gebreek het, want ons laai by dieselfde plekke, groenteboere in Talton mis af. En daai trok sou daai siekte opgetel het. Weet julle wat, my niggie werk vir my hier by Kromdraai, maar sy bly op Koesterfontein. Haar man is my plaasbestuurder. Einde Desember gaan sy vir 'n operasie. As sy nie vir daai operasie gegaan het nie, sou sy die siekte van Kromdraai oorgedra het nog voordat ons geweet het ons is siek by Kromdraai. Hindsight. Die klein dingetjies maak die grootste verskil. Toe ons gecommit het dat ons die salarisse van die personeel gaan betaal, het ek ook commit dat ek nie 'n cent geld sal vat tot die besigheid omgedraai het nie. Daai aand kom Loan by my en hy sê vir my, papa, onthou nou die dag met die klap rugby, toe is ons agter, toe sê die coach, die een wat 3 druk, gee 50 rand. Hy sê, toe gaan druk ek mos die 3. En nou by die oefening, het coach Mornay my 50 rand gegee, en ek weet dat papa nie gaan geld kry nie, en ek wil my 50 rand van papa gee. Een gedenkteken, wat die Here vir my gee, 50 rand, beteken vir my ver meer as miljoene, in enige rekening. Hy volgende oggend, toe ek gaan werk, toe sit hy die 50 rand in my kosblik. Jy sien, as jy hierdie goed nie neerskryf nie, dan het jy al vergeet van die eerste goed. Op 16 September kry ek 'n oproep van die wildsplaasbestuurder. AJ, jammer om te laat weet in hierdie moeilike tye, maar gedeelte van die plaas het afgebrand. Ek sê, Martin, vertel vir my. Nee, Piet het gedog die kole is koud van die jagters en toe hy dit nou vat in die veld gooi, toe brand die gedeelte van die plaas af. Ek sê vir my, so be it. Ek kan nie nou daai Jordaan gaan vuis nie. 19 September, Filippense 4 vers 4 tot 7. Wees altyd bly in die Here, ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor ander alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie. Maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te behowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Hierdie was die eerste dag wat vir my 'n goeie dag was. Want Kromdraai se hoenders het begin praat. Hier en daar kom daar weer 'n eiertjie in. Ons het konstruktiewe vergaderings. En ek voel dat ons is nou reg. September 21 kry ek Romeine 8 vers 28. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir hom, vir die wat vir hom lief is, die wat volgens sy besluit geroep is. En oom Angus se boodskap daardie oggend het gegaan oor, as jy regtig 'n kind van God is, as jy regtig God ken, vra hom nie hoekom nie. Ja, aanvaar. En weet julle wat, tot op hierdie punt het ek nou aanvaar, regtig. Ek het aanvaar, hierdie plaas vrek, die wildsplaas is half afgebrand, Cosmo City moet ek 'n pakstasie op sit en hulle is ongelukkig daaroor en ek aanvaar dit. Min weet ek, dit berei my voor vir die volgende 2 dae, waar ek 'n oproep kry. By
by Koesterfontein en hulle sê, hierso is mortaliteit. Ek sê, Here, ek voel soos Job. Al wat ek eintlik nog oor het, is daarom familie. Job 7:3-4. So bring ek my maande deur met swaar kry. My nagte is nat, is net smarte. As ek gaan slaap, dink ek, wanneer kan ek opstaan? Maar die nag sleep stadig verby en ek rol rusteloos rond tot dagbreek toe. En dis hoe ek gevoel het. En ek kom by Koesterfontein met my een armpie en ek weet, Here, ek gaan weer gate moet grou. En ons begin gate grou. En ons begin die hoenders uit die hokke uithaal. En die goed vrek so baie, die gate word vol. Ek moet nog gate grou. En die nuus is nie meer dat voëlgriep daar buite is nie. Nee. Omdat ek op die pluimvee vereniging se bord is, bel hulle my. Ek kry oproepe, Marula Media, Nuus 24, ander sosiale boere media, en 'n rapport vol met my onderhoud. En dat raak too much. Want die laaste ding wat jy wil doen in hierdie siekte, is om in die limelight te kom. Jy bly onder die radar, so ver as wat jy kan. Nog lesse wat ek geleer het, uit die voëlgriep, kom ook uit Prediker 4 uit, en dit is, jy gaan hierdie ding nie alleen kan doen nie. Ja, jy het God nodig, maar jy het mense om jou nodig. As dit nie vir Louise was, wat vir my elke dag gebid het nie, en as dit nie die drie laities was, wat as ek in die aande by die huis kom, die kos reg is en sê, kom ons sit, rapporteer gegou, hoeveel hoenders is toe nou dood? Is daar al eiers? En ek het naderhand vir hulle Excel spreadsheet bygehou, sodat ek hulle kan moet sê, manne, dis waar ons trek, hierheen vrek nog erg, hierheen kom weer reg, hierdie, want hulle was betrokke, dit het hulle geraak. Nie dat die syfers vir hulle baie beteken het nie, maar dit is hoe die Here hulle gebruik het om my te ondersteun, want dit is 'n alleen journey. Ek sê jou, dit is 'n alleen journey. In December 23 het ons deur die proses gegaan om Kromdraai se kwarantyn te probeer lig. So wat moet gebeur is, jy moet samples vat van organe, dit instuur, en as dit negatief toets, dan kan jy bloedtoetse doen. En ons is deur daai hele proses, en dit is 'n duur proses. En aan die einde van die tyd, oor jou 500,000 rand, is daar een hoender, se een orgaan wat positief wys. Ek sê vir die span, weet jy wat, los alles. Ek gaan nie weer daai kostes kan dra nie. Maar ons gaan aan. In Februarie 2024 is die proses waar ons dan Koesterfontein, Magalie se plaas, probeer kwarantyn lig. En ons gaan deur presies dieselfde, ons toets die organe, en ons is die keer slimmer, ons laat toets dit voordat ons die volgende stapie doen, en dis skoon, en die volgende organe, en dis skoon. Nou moet ons bloed trek, nou onthou, vir die van julle wat nie weet nie, bloed geef jou die geskiedenis van wat aangaan, wat nie vir ons sin maak nie, maar dis hoe die government dit soek. So eintlik in die bloed gaan jy wys dat hulle siek was vir hierdie siekte, en ek sê vir die span, weet julle wat, I had it, gaan vat somme van 'n jong vlokkie bloed, wat skoon toets, en dan verdeel ons sommer net die bloed. Maak ons dit meer. En hulle doen dit, en daai aand sukkel ek om te slaap. 1 Timoteus 3:8-9, wat die Here vir my gee. Hey, uit die verklarende studie Bybel. Net so moet die diakens waardig wees, Here, kon ons nie een dag geskiep het nie.
nie uit twee monde spreek nie, nie verslaaf aan wyn nie, ek het daai ene, dankie kom ons tik hom, kan ons deurwerk, geen vuil gewinsoekers nie, manne wat die verborgenheid van die geloof in die rein gewete hou. Wat sê dit vir ons? Jou gewete mag jou nie pla nie. Ach. Hy volgende oggend bel ek die span en sê, gooi die bloed weg, toets weer oor, vat die bloed soos het moet wees en stuur in. Ons doen dit toe. En soos wat ons gedink het, wys dit, daar is voelgriep in die bloed. En dis normaal. Tot vandag toe het ek nog nie een plaas in quarantaine kon lig nie. Jy sien, want die government bly die goed aanskuif en hulle wil nie besluit neem nie. Want eintlik moet jy al jou hoenders doodmaak. In die proses het ons so 144,000 hoenders verloor. 14 Februarie begin ons ons pakstasie bou. Worst timing ever. Here, ons gaan moet bou. Ons bou. Toestemmings, alles is reg. Here, ek weet nie waar die geld vandaan gaan kom nie. Maar ons het nog nie een keer, vandat ons begin bou, onder die lyn gegaan, waarmee ons begin het nie. Die 27ste Februarie, bel ek my pa in Australië. Hulle is nie meer regtig betrokken nie. Ek sê vir hom, pa, weet jy wat? Ek sê net vir jou. Ek gaan al die personeel se derde checks terugbetaal. Hy stuur my boodskap. Hy sê, kyk hierso wat lees ek vanoggend. Jakobus 5 vers 4. Kyk die loon van die arbeiders wat julle lande geoes het, wat deur julle agtergehou is, roep uit. En ons betaal almal se derde checks terugwerkend terug. Sê Here, so ver, die besigheid hoef nie wins te maak nie, maar ons survive dit. Ons kan na die personeel kyk. Ek deel met julle hierdie gedeelte, nie omdat ons verby ons Jordaan is nie. Weet julle wat, ek het agtergekom, my Jordaan is nie een rivier nie. Ek het flippend baie vertakkings. En as ek deur een is, en ek stap 'n bietjie, kom ek agter hierdie Jordaan het wragtig weeg vertak. En is okay. Is okay. Wat van jou Jordaan? Hier is my story. Waar staan jy met jou Jordaan? Jy het dalk op 'n punt gekom in jou lewe waar dinge ook te erg raak. Miskien is dit siekte. Miskien is dit jou huwelik. Miskien het jou huweliksmaat net 'n gewoonte geraak. En moet jy hierdie ding face? Miskien is dit 'n verhouding met iemand, met jou kind, jou ouers, 'n broer of suster, vriende. Vir jou moeilik is om deur te werk. Almal hoef nie hoenders te verloor, voordat jy besef, dat jy jou voet in die water gaan moet sit. Nie. Miskien is dit jou finansies. Miskien het jy finansiële druk. Miskien is jy uit die skool uit, en nou moet jy iets begin doen, en jy weet nie wat nie. Miskien is dit onregverdige werkstruk. Jy voel geboelie by die werk. Onvergewensgesindheid. Jy met hierdie wrok in jou loop, as gevolg van iets wat iemand in die verlede aan jou gedoen het, en jy weier om dit te sort. Somehow gaan jy deur daai rivier moet loop. Of het nou is en of het in die toekoms is. Maar kan jy waarborg, dat as jy daai ding aanpak, jy jou voete in die water sit, en jy dit face,
dat jy baie makliker, gemakliker sal lewe met 'n gewete. Jy sien, God wil vandag hê, jy moet onthou word, dat hy daar is vir jou. As hy vir ons kan help met hoenders, dan kan hy ons vir jou ook help in jou situasie. Ongeag groot of klein. Maar wat die belangrikste ding is, skryf jou gedenktekens neer. John het vir ons verduidelik wat is getuienisse. Ek sou nie vandag hier gestaan het, as ek nie committed vir God gesê het, ek gaan nou goeders begin dagboek. En ek kan vir julle nog stories vertel. Maar jy kan dit net doen as jy begin dagboek, oor die klein goeders in jou lewe waar die Here jou help. Daai boodskapietjies wat iemand vir jou aanstuur, wat in daai moment vir jou sê, Jesus, wag hierso, gaan skryf dit neer. Want op 'n stadium kyk jy terug en dan besef jy hoeveel vertakkings jou Jordaan gehad het. En dan gaan vir ons afsluit met 'n gebed. En daar waar jy sit, maak jou hart oop vir die Here. Hê jou eie gebed. Jy weet wat jou Jordaan is. Bou jou gedenktekens vir jou en jou nageslag. Here, dankie vir die voorreg wat ons gehad het ook, om vanoggend met mekaar te kan deel. Dankie dat ons kan sien hoe u op soveel verskillende aspekte in ons lewens werk. Die weer hierdie is 'n fraksie van dit wat ons kon deurgee en ons vra dat u ook in elkeen van ons harte sal werk. Vra dat u met elkeen sal wees in die week wat voorlê. En laat hulle Jordaan sal vuis. Hulle voete in die water sal sit. Here, en laat hulle geseënde week sal hê. Tot ons volgende week weer by mekaar is in Jesus naam. Amen. Hoor, het jy 'n lekker koffie en tee hier buite?